Voorspoedige nuwe jaar, Radio Fynbos luisteraars. Ja, dit is 'n nuwe jaar, dit is 'n nuwe ek en oor 'n week sit ek weer in KFC se drive-thru. So gepraat van nuwe ek, nuwe begin, nuwe jaar, al die dinge. Kom ons kyk 'n bietjie na 'n paar vreemde en snaakse feite oor 'n nuwe begin. Mense koop wêreldwyd elke Januarie miljoene notaboeke en dan maak die helfte dit nooit weer oop nie, want 'n nuwe begin is soms net 'n duur boekmerk. Die antieke Babiloniërs was die eerstes om nuwejaarsvoornemens te maak. Hulle het beloof om hulle skuld terug te betaal en verlore gereedskap terug te gee. Basies, jammer, ek het jou graaf gesteel, hier is 'n offer. Slakke het die beste nuwe begin. Hulle filosofie is indrukwekkend. Hulle los hulle hele huis en bou sommer 'n nuwe een as dinge te stresvol raak. As ek maar net so maklik my lewe kon reset. Bamboes groei soms 91 cm in slegs 24 uur. Die perfekte herinnering dat jy as mens nie stadig is nie, maar die natuur is net belaglik vinnig. Astronome sê daar's 'n ster wat elke paar jaar sy hele buitenste laag uitmekaar blaas en weer 'n nuwe begin maak. Dit klink soos iemand wat emosioneel onstabiel is, maar die feit is goed genoeg vir 'n bietjie inspirasie. Koala-beertjies word blind, haarloos en kom ons wees eerlik, nogal lelik gebore. Maar kyk net hoe fluffy en oulik raak hulle. 'n Nuwe begin hoef nie altyd 'n pretty start te wees nie. In sommige dorpe in Denemarke gooi mense borde teen vriende se deur op nuwejaarsnag as 'n teken van liefde. Dit is romanties op die mees bedreigende manier moontlik. Die Feniks-mite bestaan basies omdat mense vir duisende jare reeds jaloers is of op iets wat letterlik self kan afbrand en weer kan begin. 'n Mens kan ten minste 'n dagboek koop, ek meen. Die gemiddelde mens begin 'n nuwe dieet 17 keer per jaar. As dit jou nie laat beter voel oor jou mislukkings nie, sal niks nie. Oxford se Woudhout Laboratorium het ontdek dat sommige bome herbegin deur 'n tweede groeiseisoen te kry wanneer die klimaat so bietjie vreemd raak. As 'n boom 'n tweede kans kan kry, kan jy ook. Wees dankbaar dat jy 'n kans het om 2026 met nuwe moed en krag aan te durf. Alle sterkte vir jou nuwe jaar. Tot volgende keer op Vreemde Feite saam met Franna. Beleef 'n vreemde feit saam met Franna Vrydag om 1500.